Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend, hè. Vandag is die 12de Desember, die jaar 2025. Nog 'n dag geskenk deur Abba Vader. Halleluja. My naam Danie Gerber en vandag gaan ons bietjie gepraat oor vorm my. Nou ja, soos ja, 'n liedjie wat ons sing, nê, en hy gaan so, ek gaan nou nie die liedjie sing nie want ek is baie vals. Hy sê: "Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. U pottebakker met my die klei, vorm my en maak my net soos U wil. U op U slegs wag ek nederig en stil." Gaan luister 'n bietjie na daai liedjie en dan sing ons daai liedjie en dan sê Here, vorm my en maak my. En in God se woord staan dit ook daar in Jesaja 64 verse 8 staan daar: "Maar nou Here, U is ons Vader, ons is die klei en U is ons vormeerder en ons almal is die werk van U hand." En dit is ons gebed altyd wat ons sê, Here, vorm my en maak my soos U my wil hê. Maar dan raak ons so 'n bietjie, wat is die regte woord wat ek nou wil gebruik? Ons murmureer so 'n bietjie teenoor God, nê, om te sê, Here, maar ek wil nie so wees nie en moet my nie so seermaak nie en want die pottebakker, as jy gaan kyk bietjie hoe die pottebakker en daar in die boek van Jeremia verduidelik die Here ook vir Jeremia om te sê hy moet afgaan na die pottebakker se huis toe en gaan kyk wat doen die pottebakker. En dit is presies hoe die Here werk. Hy kom en hy druk ons en hy vorm ons en hy maak ons en dan sit hy jou in daai vuuroond en dan dink ons, ja nee, die Here het my nou in die hel gegooi. Want kyk hoe brand ek, kyk hoe seer kry ek goed. Maar dit is nie, dit is hoe die Here ons vorm en ons die beste uit ons uitkry. Want ons sê vir die Here, Here, vorm my en maak my soos U my wil hê. En as die Here ons begin vorm, dan murmureer ons en ons het probleme en ons hierdie kant, daai kant en ons wil vir die Here sê, ek dien God op my manier. En dit is hoe dit is. En dit is nie hoe dit moet wees nie. As ons sê, Here, vorm my en maak my, dan moet ons toelaat dat die Here 100% oorneem in ons lewens. Wanneer gaan ek en jy totaal en al oorgee en sê, Here, vorm my, maak my soos U my wil hê, en stop die hardkoppigheid, stop daai slimheid om te dink, jy gaan vir die Here sê hoe en waar hy jou moet gebruik. Ons kan nie. Ons is net die instrument in God se hande. En as jy by mense kom en jy bid vir mense en die woord sê, gaan en gaan lê jou hande op die siekes, en dan as daai persoon gesond word, dis nie jy nie, dis nie jy wat gesê het, o, toe ek my hande op hierdie persoon geneem, dis God wat jou gevorm het, want jy is net die klei. Hy is die een wat deur jou werk. Hy is die een wat die wonderwerke doen. Ek en jy kan niks doen nie, maar met Jesus Christus in ons kan ons die wêreld versit. So kom ons besef bietjie, wie is die pottebakker en wie is die klei? Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir vandag. Ja, Here, baie keer wil ons vir U voorsê wat om te doen, hoe om dit te doen en waarom dit te doen. Here, vergewe ons. Here, want U is die pottebakker. Ons is die klei. Here, kom, en ons bedoel dit opreg vandag as ons sê, kom Here, kom vorm my, kom maak my soos U wil. Hoe wil U my hê? Waar wil U my vandag gebruik? Here, en ons sê dit so baie voor 'n ou optrek na die huis van die Here toe. Here, wat is die doel vir my vir vandag? Waar wil U my gebruik? Want U is die pottebakker, ek is die klei. Seën ieder en elkeen is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, dis naweek, raak opgewonde, maar onthou, alles wat jy doen, moet jy God kan verheerlik, nê? En laat toe, laat hy jou lei. 'n Geseënde naweek. God bless.